Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom by ons oordeenkings. Dankie dat jy ingeskakel het vandag saam met ons. Ons praat hierdie week oor hoe kan ek die stem van God herken in my lewe? Hoe kan ek dit meer gereeld hoor en beleef hoe die Here met my praat? Nou ek wil vir jou 'n gedeelte lees vandag in 1 Johannes 1 vers 9. Kom ons lees dit saam. Hy sê: "Maar as ons sondes bely, Hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid." Ek dink belangrik om te verstaan vandag is ons die stem van die Here wil hoor, moet ons vir onsself sê en ons moet onsself dalk die vraag afvra, is daar dalk sonde in my lewe? Want sonde kom en sonde kom blur ons prentjie van God. Sonde maak ons ore doof vir die stem van die Here. As daar sonde in ons lewe is, moet ons dit bely. Gelukkig, die woord sê, as ons sondes bely, hy is gewillig, hy is getrou, hy sal ons sondes vergewe. Baie keer hoor ons nie die stem van die Here duidelik en so gereeld as wat ons moet nie, want daar's dalk sonde in ons lewe. En ek dink dan moet ons op 'n plek kom wat ons sonde kan bely en kan sê, Here, vergewe my. Kom spreek my weer vry deur u genade en ek bely die sonde en dan kan ek u stem weer hoor soos ek dit moet hoor. So vandag dink 'n bietjie daaroor. Hoe lyk jou lewe? Is daar dalk sonde in jou lewe? En dan wil ek jou uitnooi. Gaan vandag op jou knieën en bid en bely dit en sê Here, hier is ek. Vergewe my. Ek wil u stem weer hoor, meer gereeld hoor. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat u vol genade en vol barmhartigheid is. En dankie dat ons na u genade troon kan kom en dankie dat ons sondes kan bely. En ons weet as ons kom en ons sondes bely, u is getrou, u is regverdig, u vergewe ons van ons sondes. En as ons sondes bely, dan hoor ons weer hoe u praat en ons kan u stem duidelik onderskei. Dankie daarvoor. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Geniet die res van jou dag. Ons sien mekaar weer môre. Totsiens.